Jy is ingeskakel op Mille FM en ek seker daar's baie luisteraars aan buitekant wat al opgewonde sit en wag om te hoor of jy 'n gelukkige wenner is van daai R1000 koopbewys by Averbachs. Kom ons hardloop gou deur die kriteria. So wat jy moes doen is op Facebook ons meningspeiling vorm gaan invul het en dan die Mille FM page ook gaan like het en jy moes in Bloemfontein bly. So wat ons nou gaan doen is saam in die ateljee is Madeleine Naudé. Sy sit met die laptop al voor haar. Druk hy knoppie vir ons. En wat se Okay, die wenner is uit. So wat gebeur het? Soos jy ingeskryf het, so het jy 'n nommer gekry. Nou daai nommer, die gelukkige wenner is nommer 47. Nommer 47 is die gelukkige wenner. Nou wat is die naam daar agter hom? Bly ingeskakel. Kry jy selfoon. Ons gaan nou die wenner nommer 47 bel. Lewendig hier op Mielie FM. Die wenner van daai R1000 Averbachs voucher wat getrek is. Die gelukkige nommer 47, weer eens soos jy ingeskryf het in daai volgorde het jy op die stelsel gekom. En kom ons vat 'n kans. Kom ons hoor. Daai gelukkige wenner gaan ons haar in die hande kry. Dis jou foon nou gaan lui. Moet jy antwoord. Waar is jy? Waar is jy? Nommer 47. Hey, goeiemôre Rika. Is dit Rika Brink wat praat? Goeiemôre Rika Brink, dis Johan de Tooy van Mielie FM. Hoe gaan dit vanmôre? Man, ek het so 'n bietjie nuus om te deel met jou. Jy is die gelukkige wenner van daai Averbachs R1000 koopbewys hier van af Mielie FM in Averbachs. Baie baie geluk. Jy het ingeskryf, jou naam is getrek, jou nommer is getrek en baie geluk hier van ons almal van die Mielie familie hier vanaf Mielie FM. Rika, en dankie dat jy ingeskryf het. Ons gaan nou met jou gesels hoe om daai prys by jou uit te kry. As groot plesier. Dis Rita Brink, die wenner van daai R1000 Averbachs koopbewys. Net hier op Mielie FM. Kos vir jou ore.